Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend, die 22ste Junie. Ja, dit is natuurlik die kortste dag in die jaar, so dis letterlik in die middel van winter en ons het winter hier by ons. Dit is maar koud, maar ek wil u uitnooi na die warmte van ons eredienste. Ons het 8 uur erediens in Wenen, dan 10 uur in Escort en dan 5 uur vanmiddag in Mooirivier. Wil jy regtig nooi na hierdie eredienste toe? Trek maar lekker warm aan en kom deel in die medegelowiges wanneer ons ook saam voor die Here bymekaar kom. Vriende, 'n ongelooflike teks waarmee ons besig is in Jesaja 44. Onthou, gister het ons hierdie pragtige woorde gehoor dat die Here sê, vir my is jy nie vergete nie. Vandag kom woorde wat dui op die herstel van die verhouding. Onthou nou, die volk het besef, ons het die land verloor as gevolg van ons sonde. Ons is hier in ballingskap weg, hier is ons in Babylonië. God reik eerste uit en God kom maak die verhouding reg. Hoor wat sê vers 22. Ek het jou oortredings soos 'n nevel, jou sondes soos 'n wolk weggevee. Keer terug na my, want ek het jou losgekoop. Ja, vriende, wat hierdie teks wil sê is dat dis wie God nog altyd is. Hy is 'n God wat vergewe, dat hy het letterlik ons sondes net so weggevee. Ek en jy wat Nuwe Testamentiese gelowiges is, besef die volle impak van hierdie vers. Dat uiteindelik is dit wat ek en jy gevier het op Paasnaweek. Dat in Christus het God ons sonde kom wegvee. Hy ons sonde kom betaal. En hier so as hy sê, ek het jou losgekoop. Die prys wat betaal is vir my en jou, was die lewe van Christus. Dat daar aan die kruis het God vir my en jou losgekoop. En daarom hierdie oproep. Daarom hierdie pleit van God af vanoggend. En hoor dit as 'n pleit van 'n vader wat vir sy kinders liefhet. Keer terug na my. Keer terug na my. Vriende, dalk luister jy vanoggend hier en dalk was jy ook maar lanklaas in die kerk. Dalk het dalk goed gebeur. Dalk was jy lanklaas by die Here. Hoor hierdie boodskap vanoggend. Hoor hierdie pleit. Keer terug na my. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons hierdie teks mag lees. En ja, Here, ons kom bid dat mense dit mag hoor, dat U deur die Heilige Gees in mense sal werk en dat hulle terug sal keer na U toe. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en ook 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.